kom ons sag ketting spreek in die agtergrond. Ek hulle van die geleentheid gebruik maak. Om elkeen wat ingeskakel is te begroet in die mooie naam van die Here. Ek is evangelist George by Jubilee Life Ministries. En ek wil u begroet in die mooie naam van die Here. Ons is vanmiddag op die Jubilee Couch. En ons wil net vandag met iemand praat. Halleluja. Ek wil iemand daar buiten wil ek vanmiddag uitnooi. Halleluja. Ek wil met iemand daar buiten vandag praat. Halleluja. Die lied sê ketting spreek. Ketting spreek. Daarom wil ek iemand uitnooi. Ons is besig. Halleluja. Die 25ste November. Op die vrijdag om 7 uur. Gaan ons by Jubilee Life Ministry bediening vir sy aan. Die 26ste. Halleluja. Gaan ons weer 5 uur afskop. By Rosdale Park. Halleluja. Sondag die 27ste. Prijs die naam van die Here. Gaan ons halleluja weer by die huis van die Here Jubilee Life Ministries wees. Maar ek wil sê, ons is excited. Ons is opgewonde. Jy weet, ons is besig met hulle. En die draakkampijn, halleluja. En ons staan halleluja hand in hand. Want manne van die Here so ver uit Johannesburg uit. Die manne halleluja is genoem men of war. Jy weet, ek wil vir jy sê, prijs sy naam, ons staan ook met halleluja handen van die veter, maar ek wil vir jy sê, en ek wil jy uitnooi, prijs sy naam van die Here. Jy weet, as jy iemand het, halleluja, wat een draak of een dwelling probleem het, as jy iemand, een family member, broer of sister, of een neef, oompie tannie, ma of pa, as jy iemand het wat een drank of een dwelling probleem het, wil ek vir jy sê die 25ste, 26ste en 27ste, as dit die beste plek vir jy om te wees. Om beweeg met die thema, Breaking the Chains. Om beweeg met die thema, Breaking the Chains. En ons is opgewonde, halleluja van die werk van die Here gaan kom doen. Ons weet, ons glo en ons vertrouwe dat die Here vir u kan deurkom. Ons weet dat die Here vir ek en u een deurbraak sal bewerkstellig. Prijs die naam van die Here. Ons weet dat die kettings kan breek. As u dit profeteer oor die lewe, kettings kan breek. Ek lief bemoedig kortliks. U weet as ons mos, as ek dat gedoen het, wat ek ben, ek behoort om een naam te kry. As ek veronderstel iemand sy leven red, dan het ons mos nie gezegd en dat jy is een hero. Daarom die naam stel baie, of dra baie krug. Ek weet maar wanneer ek iets gedoen het, wat is so goed is nie, dan het die wereld of die mens ook een manier om die ding of u een probleem alweer een naam te kan gee. Maar ek wil vir die kortliks hierdie kort woord wil ek met u deel. Die woord van die Here bemoedig my. Eerste Kronieke 4 versie 10 is die Jabez het in die gebed met Israël sy God gepraat. Sien my toch, maak my grondgebied groter. Hou u hand oor my en hou onheil van my af weg, sodat geen hartseer my tref nie. God het vir hom gegee wat hy gevra het. Vers 9 sê dat Jabez sy moeder het aan hom 'n naam gegee. Jabez. En sy koppel hierdie naam, want sy sê, met gebaar het sy groot smart gehad. Maar hy weet iets, kom by my op. Jabez sy naam miskien, dra dit smart, dat dra miskien droogheid, moeilikheid, moeilike omstandighede,
مسكين جامع سمودر وغير أملك مسكين بايا خاتي دارو مسكين دائم نام خخيم فانزي سيسيت من سمار دي تي خبار مر جامع ستوم ان ابتو دي خود فان إسرائيل اسا يرى سين ماي اسا اسمي ماي سين يرى ات برايسي اسمي ماي سين هاللويا اسا سين ماي فرخروت ماي خرون خبيت هاو ماي فان يكا اون هيل افين اكا في اسا اسمي سوز جابه سيتوفلك رقنا دي يرى ولكن في اي سنة دعيك صوف اي ديركم انخ اخ هللويا دعي نوف ما ديك اكريت دي يرأي فجابس ديركم اكو في اي سنة اوثي من اي نوم تستان فات من مسكين في اي افر فلوك امبرنين مار دي يرأس الستان ام دعي نوم تبريت كتنس بريه Ons profeteer dit. Profeteer dit oor die lewe, ketangsbreek. Vader van genade. Ons nader na u troon, my koning. Vader, klein en nederig is ons vandag. Here, ons is vandag niks nie. Ons is vandag niemand nie. Ons is vandag afhanklik van U, Abba Vader. Koning bo alle konings. God bo alle gode. Jesus, Seun van Dawid. Jesus. Rabboni. Here, ons verklaar dat U is ons oorwinnaar, Here. Ons verklaar dat U is ons deurbraker. Ons verklaar dat U gee ons die autoriteit. Vader, U gee ons die mag om op slange en op skorpioene te trap. Here, U gee ons die krag en die mag. Halleluja, oor Satan se krag. En U sê dat ons hoef niks, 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 ooit niks sal ons aangedoen kan word. Vader, maar ons bid vanaand. Ons roep U aan, Here. Vader, U is ons kinders van U. Daar sê kinders daar buiten, Heere. Vader, ons kom vandag, Heere, na U toe. As een volk, Heere. Ons kom vandag na U toe. Die hele wereld, Suid-Afrika, Amerika. Ons kom na U toe. En ons bestem en ons verklaar, Heere, dat ons is afhankelijk van U af. Heere, dit wat ons deur maak, my koning. U is ons hulp, Here. Dit wat ons deurmaak, Here. Dit wat vir ons so groot lyk, U is ons hulp, Here. Vader, daarom profeteer ons vandag. En ons verklaar dat ketens breek. In die naam van Jesus. Vader, wil U saam met elkeen wees. En hy, daar is iemand daar buiten wat U hulp nodig het. Daar is iemand daar buiten wat miskien een drankprobleem het, Here. Dat is iemand daar buiten wat miskien een drankprobleem het. Dat is iemand daar buiten wat U nodig het, Here. Daarom roep ons U aan. Here, wees vir ons. Wees vir U volke. Wees vir U kinders. Wees vir ons, Here. Help my koning. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. Vader, ek vra dat U die woorde sal kom seën, Here. Skryf dit, Here. Op elkeen wat ingeskakel is, elkeen wat geluister het, sy hart, Here, laat die gees beweeg, laat die gees hulle lei, laat die gees hulle aanklaag, laat die gees, Here, die deurbraak bring, die verlossing, in Jesus' naam. Baie dankie, Here, U is ons hulp. U is ons hulp, Here. U is ons hulp, Here. Here, U is ons hulp. Ons verklaar dat vandag, Here, U is ons hulp. Dankie, Here. Sonder U is ons niks. U is ons hulp. Kom, sê dit nou, Here. Alles wat U het gegee.
Herr. Die Macht des Namens von Jesus. Herr. Ja, danke, Herr. Amen. Amen. Herr, dann sprühe. Jesus. An die Namen. Mooi dag van julle. Jesus, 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 Jesus. Mag u geseën wees. Die Here seën. Halleluja.